Ja, ek dink ek kan daarom dit sê. Ek is baie bly dat ek goeie paar kleilat fights gehad het. Ek onthou een keer was daar so 'n jeugbijeenkomst en ons het daar in die fonteine dal in Pretoria slaags geraak met 'n klomp Engelse wat nou oorgekom het uit Johannesburg uit. Jong, en dit was 'n lekker geveg en nog, ek sê jou, wanneer ek ook al kleilat gespeel het, was dit my lewe. Dit was fantasties. En so die boere aan die kant, die Engels aan die oorkant van die rivier, en dit suis soos hy klei verby jou vlieg. Joch, en die twee partijen het sikke lang latte gehad, dat hy so moet op die grond sit. Hy kan nie eers om sommer net so bykom dier die lat vasthou en met die ander hand die klei op te sit. Nee. Hy moet die lat so op die grond sit, en soos lang visstok, die klei boe aan sit, en as hy die ding swaai, en die klei kom verby jou gesê, en sê, maar jy bly die klei het jou nie getref nie, van jy so les op gesê het. Maar nie allemaal het soeke vinnige klei, soeke lang vinnige klei latte gehad nie. Dat was een paar ouders met meer normale, so al 3/4 meter latte. In elk geval, my broer André, hy sal dit nooit vergeet nie. Hy is natuurlijk die woordvoerder vir ons om die ander manne te vertel hoe hulle nou gaan bars en gaan les op sê en hulle moet weet, hier kom een aanval wat hulle nie verwag nie en ons gaan vir hulle een mooi wees waar David die wortels gegraaf het. En die geveg gaan aan, en is nogal lekker, en dan sou aan, en dan seker so 1.5 uur al het ons so, oor en weer met klei, dan tydelik as jou klei opraak, moet jy vinnig af na die rivier toe, en dan peper hulle jou, en jy moet jou klei kry, om weet te kan jou plek inneem, en dan veg. Maar hier gebeur die interessante ding toe. André weer eens, steek sy nek daar uit, en vertel die Engelse, wat vandag hier met hulle gaan gebeur, en toe op, toe hy sy mond so oop, maar, doem! En hy stil en hy sê ook kopies kut, so dus, ons so kyk toe, en dit is so'n lekker klei bol, en sy neus op, en sy hele mond is toe met die klei. Sy smoel is gesmoor. Joch, maar hy is in pyn, ons kan sien, hy is een bykie desperaat, die joh. Toe ons ou klei so aftrek, en hy spoeg so klei elke neus gat uit, so lekker rooi kool, so reg om sy mond en sy neus, maar ons les as ons lach, en die Engelse val uit mekaar uit as hulle lach, en allemaal lach, en hy is so kwaad van, ons is nou so ontrouw aan hom, dat ons nou hier saam met die Engelse heel, waar hy nou so zwaar gewond is, draag steen op hy krisis oomblik, ei, dit was heerlik, maar anig vinnig het Leilat story, ons is in Engeland gewees in 73, en daar het ons sikke Engelse gehad, wat ons gekochel het, hulle het goeie klei in Engeland oor, joi, kry ons vir ons klei daar so, en hulle is op die oorkant, en ons hulle looi na, en hulle toe staan achter die bome, en dit was een geveg, hulle gooi sommer met klippe van, hulle het nou nie klei nie, maar ons het vir hulle laat les op sê, en die snaakse dingetjie wat ek onthou, is hier nou ook besluit, ek is nie deel hiervan nie, ek sit hier by die busstop, en ek maar my ou boekie lees, en die klei sysie voorbij, want jy kan mis nie akkuraat wees nie, en vraag die, so tassie lees so oop, en daar, kadoef, so lekker vet blob klei daar, in sy, tussen sy boeken in, toe hy dit sê, dus die vredes ding voorbij, hy spring aan oor die muur, en is net klippe gooi, heen en weer, toe kom my oetannie voorbij, en sy sê, here boys, be the cut this out, this is, got to stop, en ons allemaal, oké, omtlom Suid-Afrikaner kies en so aan. O nie, ek kyk ons handen op. Hulle sê, jou Engelse daarvan, oh, don't worry about that old hag. En ons kyk die stories, interessant hoe dit kultureel ons gevang het. Ons sou absoluut nooit met so swak respect van een ouwe persoon gepraat het nie. En die oukies het vere gevoel. En hulle vat die oudtannie so aan en sê precies hoe hulle nou voel oor haar. En ons het was baie ongemaklik gewees daarmee. Het is interessant, dat mens die respect wat in die Afrikaner kultuur is, dadelijk gevoel, nee, ons is nie gemaklik met die type gedrag nie. Dit is nou barmandige oukies hierdie. Maar in elk geval, ons het toe baie goed bevriend geraak met die oukies na die fight, en hulle het nou kom uit, en wat sy nons is het met die klei wat julle so gooi? Van hulle doen nie sikke dinge hier nie, hulle gooi maar net klippe en sikke goed. So het ons nou lekker maaikies gemaakt met die ouwens. Maar, bykie klei laat teruggevat Engeland toe vir die fun in die ou Engelse boereoorlog daar hervat op met grootsmaak.